Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here sal vir julle veg. Bly julle maar kalm. Die Here sal vir julle veg. Eksodus 14 vers 14. Moses het 'n paar keer na die koning gegaan om te vra dat hulle kan wegtrek uit Egipte. Elke keer het die koning geweier. Die Here het toe die land met 10 plae van Egipte getref. Water het in bloed verander. Paddas, muggies en steekvliee het hulle getuister. Pes het onder die vee gekom. Swere, haal en sprinkane het alles opgevreet. En toe was daar 3 dae donkerte. Tog wou die koning hulle nie laat trek nie. Maar toe die Here al die oudste seuns van Egipte laat sterf het, het die koning Moses en sy mense laat trek. Nadat die Israeliete 'n end weg was, het die koning van plan verander en hulle agterna gesit. Die Israeliete was baie bang. Moses het hulle gerusgestel en gesê om kalm te bly, want die Here sal vir hulle veg. Vandag nog is daar so baie sonde en verkeerde dinge waarteen ons moet veg. Baie keer sien ons nie kans nie en is ons bang, maar ons kan op God vertrou. Hy sal ons help veg. Hy sal ons die oorwinning skenk. Kom ons bid saam. Sterke Here, help my om teen die sonde te veg. Dankie dat U my sal laat wen. Amen.